Ek wil met jou praat oor 'n saak wat ek in die afgelope tyd beleef, waar die vyand die duiwel al hoe meer uitbuit as gevolg van 'n die ou storie van Hosea 4 vers 6 wat sê, my volk gaan ten gronde as gevolg van 'n gebrek aan kennis. En ek ervaar hoeveel mense vandag beroof word en besteel word deur die duiwel vanweë die beginsel van die bedekking van die Here, die covering wat mense nie verstaan. Ek het 'n tyd gelede, toe iemand met my gepraat het oor die feit dat sy 'n geweldige aanslag beleef in die geestesdimensie. En omdat sy in 'n spesifieke situasie is en omdat ek haar omstandighede ken, het ek vir haar gesê, jy weet, ek dink die rede hoekom jy so blootgestel is as gevolg van die feit dat jou bedekking nie in plek is nie. En dit is nie iemand wat nou van vandag af die Here dien nie, dit is iemand wat lankal al die Here dien. En die persoon het vir my gevra, ek is jammer om jou die vraag te vra, maar ek verstaan nie wat jy bedoel, as jy sê, my bedekking is nie in plek nie. En ek wil vanoggend met jou praat oor die vloek waaronder mense is, vanweë die feit dat hulle nie onder die covering en die bedekking van die Here is nie. Aan die een kant is die bedekking van die Here 'n waarborg vir die seën van die Here in my lewe. Maar wanneer ek onder daardie bedekking van die Here uitbeweeg, is ek blootgestel aan die vloek van die vyand. Ons kan dit terugverwys na die plek toe waar in die tuin van Eden, soos ons almal weet, waar die eerste keer die bedekking oor die mens weggegaan het. En die bedekking was gewees spesifiek met betrekking tot die feit dat die mens afgesny was vanuit die verhouding met die Here. En die volgende oomblik was hulle nie net fisies naak nie, nie net fisies ontbloot nie. Julle weet baie meer as dit, hulle was geestelik naak en geestelik ontbloot. En toe die Here dan die heel eerste offer bring, deur 'n dier dood te maak. Ek wonder nog altyd wie daai dier doodgemaak en wie het hom keel afgesny en wie het hom afgeslag. Dit moet 'n engel gewees het. En ek wonder of dit nie Yeshua self was wat daai dier keel afgesny het, daai dier afgeslag het en daardie vel voorberei om die naaktheid, die blootgesteldheid van Adam en Eva te bedek. Wat hulle nodig gehad het, nee, om net op 'n manier weer te funksioneer as mens. Nou, as ek vanoggend praat oor bedekking, dan is dit logies dat wanneer 'n mens onder 'n bedekking moet wees, moet jy jouself onderwerp aan daardie bedekking. Kom ek praat op 'n ander manier, dan beteken dit mos jy moet onder die bedekking inkom. Vir jou onder die bedekking in te kom, moet daar iets bokant dit wees waaronder jy bedek word. En ek wil jy moet onthou dat die Here is die allerhoogste God. Hy is die oppergesag. Hy is die oppergesag van alle dinge. Hoekom? Eenvoudig want hy is skepper van alle dinge. Hy het alles geformeer wat geformeer is, gemaak, geskape wat geskape is. Daarom word hy genoem die allerhoogste God. Daarom is die hoogste bedekking wat daar is die Here self. En iemand wat dan in 'n verhouding met hom staan. Die probleem kom wanneer wat mense beland op 'n plek waar hulle nie onder die bedekking van die Here is nie, is 'n feit as gevolg van die gebrokenheid van hierdie wêreld, waar ek en jy gebore word in hierdie gebrokenheid in 'n gesin waar mense wat in autoritaire posisie, gesagsposisie wat daardie bedekking behoort te gee, dit misbruik. Soos wanneer iemand in 'n vaderposisie sy kinders op een of ander manier misbruik. Selfs so ver gaan as om hulle te molesteer.
ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. En wanneer mense in 'n gesagsposisie hulle autoriteit misbruik, wat veronderstel is om daardie bedekking, daardie covering te gee, dan is daar 'n reaksie in 'n mens teenoor hierdie vaderfiguur, hierdie gesagsfiguur van wat? Van rebellie. 'n gees van rebellie. En omdat die vader 'n autoritaire figuur is, 'n gesagsfiguur is, daarom word dit sommer gekoppel in ons harte en in ons gedagtes, dat iemand wat in 'n gesagsposisie is daar om my te manipuleer en my te misbruik, ensovoorts, ensovoorts. En dan kom die ding in my hart, dat ek sommer hier, jy weet, teenoor almal en alles wat in 'n gesagsposisie is, rebels is, want ek het 'n koneksie wat in my hart is, in my lewe is, vanweë my ervaring, dat mense in gesagsposisies kan jy nie vertrou nie. Hulle is daarop uit om jou te manipuleer, hulle is daarop uit om jou te beheer, hulle is daarop uit om jou seer te maak. En dis vanuit hierdie reaksie van rebellie, wat mense dan nie besef, dat hulle onder die covering en die bedekking van die Here uitbeweeg, en omdat hulle uitbeweeg, stel hulle self bloot aan die vyand. En hierdie onderdanigheid vanmôre gaan om direk onder die Here se bedekking te wees. In die sin van jou om te onderwerp aan die Here direk, of dit gaan oor die feit dat jy indirek jou aan die Here se gesag onderwerp, deurdat daar gesagsposisies is wat hy aangestel het. En ek gaan later meer daaroor vir jou sê. Ek weet nie of jy onthou nie, maar besef jy vanoggend dat tot en met Moses, waar die Here Moses geroep het in die woestyn van Sinai, en uiteindelik spesifiek by die berg Sinai, waar hy die wet ontvang het hy iets ander ontvang behalwe die wet. Hy het ook die patroon ontvang, die plan van die tabernakel, hoe hy die tabernakel moes maak. Jy sal onthou tot op met daai stadium, selfs deur Abraham, Isak en Jakob, en die wat voor Abraham gekom het die Here hom openbaar na die val van die mense in die tuin van Eden. Het die Here hom openbaar aan die mense as 'n soewereine God, as 'n almagtige God, en hy het persoon tot persoon met mense gepraat, hy het met mense gedeel. Maar nêrens voor die tabernakel hoor jy dat die mense bymekaar gekom het vir die rede om die Here te aanbid, saam, en ook saam met mekaar, soos ons vanoggend dit te beleef en te ervaar. Die samekoms, die interaksie, die koinonia. Dit het waar begin by die tabernakel. En ek sê die Here het die 10 gebooie gegee, maar het ook die tabernakel gegee. En in die gee van die tabernakel het die Here vir Moses gesê, ek wil jy moet vir my 'n tent van samekoms bou, want ek wil in julle midde wees. Eksodus 25 vers 8. Ek wil in julle midde wees. Ek wil saam met julle verkeer. Dis hoekom ek julle gemaak het. Ek wil gemeenskap met julle hê. En in hierdie gemeenskap met die Here, in hierdie samekoms, in die tabernakel, is daar 'n dimensie van die Here se bedekking, wat fisies en geestelik in plek kom, wat die mense beskerm het, vir waar hulle voorsiening beleef het, en waar hulle veilig was. Die woord van die Here sê in Habakuk 3 vers 3, sy majesteit is 'n bedekking vir die hemel in die hemel. Sy majesteit, wat is sy majesteit? Sy heerlikheid, his glory, is a covering for the heavens. Sy heerlikheid. Habakuk 3 vers 3. Numeri 9 vers 15. Kom ek lees dit gou vir jou. Nou praat hy hier spesifiek van, julle sal onthou, toe die tabernakel gemaak was, gebou was en alles was in plek rondom dit, was daar 'n fenomena wat plaasgevind het in die woestyn. En dit is dat bokant hierdie tabernakel was daar 'n verskynsel wat uniek gebeur het met betrekking tot die teenwoordigheid van die Here. En dit was dat daar bokant hierdie tabernakel 'n wolk was. 'n Wolk van bedekking. Kom ek lees dit vir jou.
Numeri 9 vers 15. En op die dag toe hulle die tabernakel opgerig het, het die wolk die tabernakel van die tent van die getuienis oordek. En in die aand was dit was dit oor die tabernakel soos 'n gedaante van vuur tot die môre toe. So was dit altyd deur. Die wolk het dit oordek en snags 'n gedaante van vuur. En so dikwels as die wolk van die tent af optrek, het die kinders van Israel daarna weggetrek. En op die plek waar die wolk rus, daar het die kinders van Israel laar opgeslaan. Volgens die bevel van die Here het die kinders van Israel weggetrek en volgens die bevel van die Here laar opgeslaan. Al die dae wat die wolk oor die tabernakel gerus het, het hulle in die laar gestaan. En as die wolk baie dae oor die tabernakel bly, het die kinders van Israel die diens van die Here waargeneem en nie weggetrek nie. Maar soms was die wolk net 'n paar dae oor die tabernakel en volgens die bevel van die Here het hulle laar opgeslaan en volgens die bevel van die Here het hulle weggetrek. En soms was die wolk daar van die aand tot die môre. As die wolk in die môre optrek, het hulle weggetrek, of by die dag of by die nag. As die wolk optrek, het hulle weggetrek. En so gaan hy aan. En ek wil graag hê dat jy moet sien dat bo oor hierdie tabernakel was hierdie wolk bedekking van die Here. En hierdie wolk was bekend ook as die wolk van die heerlikheid van God, die Shekinah van God. Die heerlikheid, die Shekinah. Hierdie woord Shekinah in sy wortel stam het ook die betekenis van die woord bedekking. Die Shekinah van die Here. Nou, hierdie woordjie bedek in die Hebreëus is kasab. Kasab. Dis die woord wat bedek beteken. En dit beteken in Engels to cover, to purge, met ander woorde om te reinig, to make atonement for. Dis wat die woord bedek beteken, wat daar in Hebreëus gebruik word. Ons lees van dieselfde gedagte toe Noag in die ark ingegaan het. Moes hy die ark met pik besmeer buiteom, wat die Here ark moes beskerm en verseël, sodat die water nie kon inkom nie. En dit is dieselfde gedagte van hierdie bedekking wat oor die ark was. Die ark van Noag nou. Om terug te kom na die tabernakel toe. Hierdie tabernakel wat gebou was deur Moses in die woestyn, het 4 lae gehad oor die tent van die tabernakel. Een van die lae was eintlik deel van die tent self, en dit was die binneste laag of die onderste laag. En die ander 3 lae was bo-op. En hoe dit was, is die volgende. Die heel onderste laag, soos ek sê, wat eintlik deel was van die bekleding van die tabernakel self, was van vlas gemaak, 'n laag van linne. En dit is plantmateriaal, nee, vlas is plantmateriaal. Die tweede laag was die laag gewees wat van bokhaar was. Nou, ek wil nie moet hoor, nie bokvel nie, bokhaar. Mohair. So wat hulle gedoen het is, hulle het die bokhaar geskeer, die bok geskeer van sy hare, dan het hulle sy hare in stringe gevleg, en hierdie stringetjies het hulle saamgeweef, en dit het die tipe van 'n kombers gevorm. Dit was die tweede laag van onderaf, van binne af, wat oor die tabernakel was. Die derde laag was 'n laag van ramsvel. Hulle het 'n ram geslag, 'n skaapram, en dan het hulle hom met kleersel bloedrooi gekleer. Dit was die derde laag wat op was. En die vierde en die finale laag was of van rokvel of dolfynvel. Die jongste navorsing wys, dit was meer dolfynvel wat gebruik was, as wat dit rokvel was wat gebruik was. Nou jy weet, rokvel of dolfynvel is pikswart, uit 'n leer tipe van afwerking, as jy dit nou so wil uitdruk. Dit was die laag wat heel bo-op was. En ek wil hê dat jy moet kyk, dat hierdie 4 laag het gedien as die bedekking oor die tabernakel, oor die bedekking van die
allerheiligste. Die bedekking oor die heerlikheid van God. Die bedekking waar God en mens saamgekom het, koinonia beleef het, gemeenskap beleef het. Daar was 'n bedekking oor dit. Dit was nie sommer net liekraak gedoen nie. Die Here het hierdie 4 laag van bedekking spesifiek gegee, omdat dit simbolies was vir wat ek en jy vanoggend in Christus Jesus met betrekking tot ons covering en ons bedekking, ons verborgenheid in die Here kan beleef. Kom ons begin van onderaf. Ek het vir jou gesê, die eerste laag was die laag van linne. Die laag van wat gemaak was van vlas. En hierdie laag praat van geregtigheid. Dit praat van reinheid. Dit praat van skoonheid. Dit praat van heiligheid. Selfs die kante van die tabernakel, die muur, was nie regtig 'n muur nie. Ek praat van dit wat die tabernakel aan die kante omvou het. Die hele muur omhulsel van die tabernakel. Nie die tabernakel self nie, buitekant die kamp van die tabernakel was met linnekleed toegemaak. Jy kry die idee soos wanneer mense nou, as jy 'n kamper is en jy kampeer en jy vat hierdie groen, jy weet hierdie groen grondseil en jy kry mos hierdie tipe grondseil en jy maak so 'n bietjie toe dat daar 'n beskutting is. Nou daardie beskutting was van vlas gewees. En daardie vlas staan vir geregtigheid. Daarom kan niemand in die teenwoordigheid van die Here kom sonder dat hy geregverdig verklaar is nie. Daarom sê die woord van die Here in Christus Jesus, you've become the righteousness of God. Dis jou beskerming to be righteous. Soos hierdie vlaslaag, hierdie laag van linne oor die tabernakel was en om die tabernakel was. En onthou ons het gesê dis van 'n plant. Maar die tweede laag van beskerming was van hierdie bokhaar, soos ek vir jou gesê het, dit was van 'n dier, nee. En hierdie bokhaar het 'n besonderse eienskap. In die sin dat die Beduïne, dit is die mense wat nou nog vandag in die woestyne oorleef en bly, daar in die noorde van Afrika en Arabië en al daardie plekke wat met die kamele trek ensovoorts. Al hulle tente is van hierdie bokhaar geweef. En dit is swart van kleur teenoor die wit van die linne. Die wit en die swart. En hierdie vlas het 'n spesifieke eienskap. As hy nat word, dan swel hy. Hy swel en dan maak hy toe en as daar water opkom, dan keer dit dat die water deurkom. Maar as dit droog is, dan krimp hy en dan laat dit die lug deur. Daarom is dit 'n baie goeie isolasie in die woestyn om daardie bokhaar te gebruik. En hierdie bokhaar spesifiek simbolies praat uit die aard van die saak vanmôre van 'n bedekking wat jou beskerm soos 'n tent bo oor jou. Jy sal lees in die woord van die Here praat hy ook van dat 'n vrou se hare is haar bedekking. Dis haar heerlikheid. Nee? In Psalm 121 kry ons dieselfde gedagte waar hy praat spesifiek oor hierdie bedekking. Ek wil net vir jou 'n agtergrond gee dat jy verstaan as ek uiteindelik uitkom by waar ons moet uitkom vanmôre oor bedekking. Hy sê die Here is jou bewaarder, die Here is jou skaduwee aan jou regterhand. Die son sal jou bedags nie steek nie en die maan ook nie by nag nie. Die Here sal jou bewaar vir elke onheil, jou siel sal hy bewaar. Die Here sal jou uitgang en jou ingang bewaar van nou af tot in alle ewigheid. Hierdie bedekking, dis die simboliek van hierdie bokhaar. Dan die volgende laag was gewees, die ramvel. En ek sê dit was nie net gewone vel nie, in die sin dat hulle hierdie ramvel gekleur met 'n kleersel en hy was bloedrooi. En dit het verwys na die offer. Die ram moes geslag geword het sodat sy vel gebruik kan word. En dit het verwys na die offer wat Yeshua sou bring. Daardie eenmalige offer wat sy bloed sou stort, wat jou bedekking vanmôre word. Jy is onder die bloed. En omdat jy onder die bloed is jy bedek, you are covered with the blood.
En omdat jy onder die bloed is en bedek is, daarom is jy nie blootgestel aan die pyle van die vyand en die planne van die duiwel, wat slag, steel en verwoes nie. Jy sal onthou dat ook die heel eerste offer wat gebring was, soos ek net nog gesê het in die tuin van Eden, was daar bloed wat moes vloei, sodat die offer kon plaasvind. Daar kom die rooi in van die ramvel. Ook die plaasvervangende offer vir Isak, waar die ram in die bos met sy horings vas was. En dat Abraham die ram kon slag en die ram kon offer in plaas van Isak, wat ook simbolies verwys het na Christus Jesus toe. En dan die laaste een, soos ek sê, dis die rok en die dolfyn of die dolfynvel. En hierdie vel was 'n baie taai vel. Dit is waarvan hulle skoene maak. Die woord van die Here praat ook daarvan dat skoene gemaak is van hierdie vel, baie duursaam en elasties en ook swart, want hy absorbeer as ware die hitte van die son, maar hy is ook terselfdertyd is hy waterdig, die beskerming. En hierdie 4 lae praat van die bedekking wat in Christus Jesus vervul sou word vir elke kind van die Here wat in Christus Jesus vanmôre verborge is, wat ingebore is in die koninkryk van God. Hierdie bedekking wat my en jou beskerm vanmôre van die aanslae van die vyand. As jy kyk vanoggend met ander woorde na die tabernakel, was dit 'n plek of 'n struktuur waar die seën van die Here plaasgevind het, onder hierdie bedekking. Dis 'n plek waar 'n mens jouself, as jy na daai tabernakel toe gegaan het, is dit 'n plek waar jy jouself moes onderwerp aan die instruksies. Jy moes jou onderwerp aan die beginsels. Jy moes jou onderwerp aan die waardes. Jy moes jou onderwerp aan die norme. Jy moes jou onderwerp aan God se beginsels. Wanneer jy onder daardie covering ingekom het. En wanneer jy onder hierdie covering ingekom het, dan het jy die seën van die Here beleef. Onthou nou, hulle kon nie almal onder dit inkom nie, jy weet dit. Want slegs die priester kon tot in die heilige gaan, maar slegs die hoëpriester kon in die allerheiligste ingaan. Maar vanweë die feit dat hy die offer ingevat het, kon hy na die tyd uitkom en die shin-teken maak en die seën van Numeri 6 vers 23 en 24 kon hy uitspreek oor die volk. En dit vanuit die bedekking, die covering van die Here, kon dit plaasvind. Maar daar is 'n baie kosbare ding wat ek nou met jou wil deel, en ek gaan nie baie daaroor sê nie, jy moet jou eie afleidings maak, want hierdie is nogal 'n bietjie blootstellend. En baie persoonlik, maar ons is nou almal volwassenes hierson. En ek gaan dit tog in 'n mate vir jou skets, dat jy dit nie mis nie. Ek het vir jou gesê dat by hierdie plek van samekoms, hierdie plek van gemeenskap met die Here, spesifiek die doel van daardie tabernakel, met sy bedekking, die einddoel daarvan was wat? Gemeenskap met hom. Ek gaan vir jou 'n stuk lees nou, waar die Here sy verhouding met Israel vergelyk met 'n jong man en 'n jong meisie, wat verlief raak op mekaar, en wat uiteindelik verloof raak aan mekaar, en wat uiteindelik trou met mekaar. Dit gebeur wanneer sy haar volwassenheid begin bereik, in haar vrou wees, in terme van die ontwikkeling van haar liggaam, en hoe hy, wanneer sy gereed is vir liefde, dit benut die bruidegom. En waar hy uiteindelik beland op 'n plek, waar sy beskutting, of liewer sy bedekking, haar beskutting word. En die Here gebruik dit hier as 'n praktiese demonstrasie vir hoe dit behoort te wees tussen 'n man en 'n vrou. Ons gaan later meer daaroor sê. Maar hoe dit is vanmôre tussen hom en ons as sy volk. Want ek en jy is vanmôre geskape, gered, geregverdig, vrygespreek vir een doel, en dis intimiteit en gemeenskap met hom. Maar in daardie intimiteit en in daardie gemeenskap is daar 'n bedekking wat plaasvind, wat die bruidegom verantwoordelik voor is. En die mees praktiese manier om dit vanmôre uit te beeld, en ja, verdra my nou maar as ek dit vir jou so probeer uitdruk, en dit is dat
wanneer 'n man en 'n vrou gemeenskap het, is die mees natuurlike posisie is dat die man bo op die vrou lê. Dis die mees natuurlike posisie. En daardie posisie is nie ter wille van dit of dat nie. Daardie posisie is 'n simboliese betekenis van die bedekking van die bruidegom teenoor die bruid. In die tye van die mees intiemste tyd, is sy onder hom beskerm en bewaar. En sou enige iets gebeur, is hy bo op haar, nie net om met haar intiem te verkeer nie, maar om haar te bedek en haar te beskerm. En ek wil dit vir jou lees. Lees saam met my Esegiel 16 vers 8. Ek het by jou verbygegaan. As jy nou vers 7 lees, dan lees jy daar hoe hy dit letterlik, woordeliks beskryf, hoe Israel soos 'n jong meisie haar liggaam ontwikkel het tot op die plek van puberteit en tot op die plek wat sy gereed is om in 'n verhouding, 'n verbondsverhouding te wees. En dan kom hy in vers 8 en sê, ek het by jou verbygegaan en jou gesien. En kyk, jou tyd was die tyd van liefde. Ek wil jy moet vanmôre toelaat dat die Here met jou spreek, geliefde. Want die Gees van die Here praat vanmôre met jou, want jy is ons bruid, of is hy nie? Hy is ons bruidegom, of is hy nie? En die Here sê, luister wat hy vir jou sê, hy sê, ek het by jou verbygegaan en jou gesien, en kyk, jou tyd was die tyd van liefde. Met ander woorde, jy het 'n behoefte gehad om te behoort. Jy het 'n behoefte gehad om gemeenskap te hê. Jy het 'n behoefte gehad om sekuriteit te hê. Jy het 'n behoefte gehad om bedek te wees. Jy het 'n behoefte gehad om toegemaak te word. En jy het 'n behoefte gehad om deur die liefde dit met jou te laat gebeur. Ek praat nie net vanmôre met jou nie, ek praat van jou. En hy kom en hy sê, daai behoefte, wat ek vir jou gegee het, is ek die aangewese een, om dit vanmôre te vervul. Hy sê, toe het ek my vleuel oor jou uitgesprei, en jou naaktheid toegemaak. Jy sien, hierdie naaktheid word letterlik toegemaak, wanneer en hoe. Kry jy die prentjie vanmôre? Ons moet dit vanmôre eksplisiet sê, dat jy die prentjie nie mis nie. Wanneer twee mense intiem verkeer, is hulle naak, fisies naak. En hoe maak die bruidegom die bruid se naaktheid toe? Met homself. Word hy nie net 'n bedekking nie, maar bedek hy haar naaktheid. En hierdie naaktheid gaan nie net natuurlik hier oor fisiese naaktheid nie. Hierdie naaktheid gaan oor die feit dat ek blootgestel is, vanweë die feit dat ek my verhouding met die Here verloor het omdat ek in sonde gebore is ek oop en bloot vir die pyle van die vyand, die sette van die vyand, die planne van die duiwel. Ek is blootgestel soos 'n teiken vir die vyand om my by te kom. En baie mense verstaan nie dat jy die bedekking van die Here nodig het om jou te weerhou van die pyle van die duiwel en dit wat hy wil doen om te slag en te steel en te roof in jou lewe. En in hierdie gedeelte kom ons lees verder. Kom hy volgende en hy sê, ek het jou bekleed. Ekskuus, ek gaan terug. Ek is weer by vers 8. Toe het ek my vleuel oor jou uitgesprei en jou naaktheid toegedek. Ja, ek het vir jou gesweer en met jou 'n verbond aangegaan. Spreek die Here, Here, en jy het myne geword. Wanneer gebeur dit? Wanneer daai intimiteit, gees met gees. En wanneer 'n man en 'n vrou vlees met vlees, nee? Daarop het ek jou met water gewas en jou bloed van jou afgespoel en jou met olie gesalf. Ook het ek jou bekleed met veelkleurige klere en vir jou skoene van robbevel. Sien jy, hier kom die skoene storie van die robbevel of die dolfynvel. En ek het jou gehul met fyn linne en jou oordek met sy.
Verder het ek jou met sierare versier en armbande aan jou hande gesit en ketting om jou hals en ek het 'n ring aan jou neus gesit en oorring aan jou ore en 'n pragtige kroon op jou hoof. En ja, jy het jou versier met goud en silwer. Jou klere was fyn linne, sy en veelkleurige stowwe. Jy het fyn meel en honing en olie geëet. Jy was buitengewoon mooi. En so voorspoedig dat jy koninklike waardigheid bereik. Bruid van Christus. Vanweer die bedekking van die bruidegom. Ons lees in Eksodus 22, vers 26 en 27, die volgende. Ons praat oor hierdie bedekking en die betekenis van hierdie bedekking. Nie net fisies nie, maar ook geestelik, en miskien meer veral geestelik as enigiets anders. Vers 26. As jy ooit jou naaste se gewaad as 'n pand neem, dis sy mantel, sy gewaad, sy beskerming. As jy ooit jou naaste se gewaad as 'n pand neem, moet jy hom dit teruggee voor die son ondergaan. Want dit is sy enigste bedekking. Dis die bekleding vir sy vel. Waarom moet hy anders slaap? As hy na my roep, sal ek hoor, want ek is genadig. In Matteus 6 vers 30 praat hy van die feit dat ons nie bekommer moet wees oor wat ons sal eet en wat ons sal drink en wat ons sal aantrek nie. Dan gaan hy verder en hy sê, kyk na die lelies van die veld. Luister mooi. Hy sê, kyk hoe ek die blomme van die veld beklee. Nou, wanneer laas het jy gekyk na 'n roos? Wanneer laas het jy gekyk na enige blom? Het jy enige kleure gesien wat daai ding aan het? Daai plant? Nee. Maar hy is bedek. Waarmee is hy bedek? Met die heerlikheid van die Here. Het hom beklee. Dat hy kan wees wat hy moet wees. Lyk soos hy moet lyk. En dit wat hy in Matteus 6 van praat van die klere wat ons aantrek, is baie meer as hierdie baadjie wat ek vanmôre het, en sommige ouens wat 7 kortbroeke aan het vanweë die koue. Baie meer as dit. As hy vanmôre sê, ek is die een wat jou klee, dan sê hy vanmôre, ek beklee jou. Ek beklee jou met myself. Sodat jy nie naak en blootgestel is, nie net vanweer die feit dat jy nie skaam hoef te wees nie, met ander woorde, dat jy jammer is vir wie jy self is, en dat jy nie vrede het met jouself nie, dat jouself as minderwaardig ag nie. Hy sê, my bekleding is die feit dat jy na jouself kan kyk en jy voel, jy is nie blootgestel, jy is bedek, ek het jou beklee met myself. Die engele het 6 pare vlerke, het jy geweet. 6 pare. En 4 van hierdie pare word gebruik om hulle self mee te bedek. Slegs 2 word gebruik funksioneel. 4 van die 6 pare word gebruik om hulle self te bedek. Wat simbolies praat van hoe belangrik dit is om onder die covering, die bedekking van die Here te wees. En ek het gesê vir jou, daar is verskillende vlakke van onderwerping onder hierdie bedekking. En ek wil met jou praat vanoggend spesifiek daaroor. En die woord onderwerp is hypotasso. Hypotasso in Grieks beteken wat? Hypo beteken onder die bedekking. En tasso beteken, luister hierna, om jouself, om gerangskik te wees volgens 'n ordelike wyse. Om gerangskik te wees volgens 'n ordelike wyse. Hypotasso. En dis die woord wat nou gebruik word in al hierdie verse wat ons nou vinnig gaan deurloop. En ek wil graag hê jy moet gaan kyk na die vlakke van covering, die vlakke van beskerming wat die Here vanmôre van praat. Ek sê vanoggend, mense is onbewus van die feit dat hulle blootgestel is omdat hulle nie onder die covering is nie. En daarom probeer hulle raap en skraap. Hulle verstaan nie hoekom verloor hulle elke keer hulle werk. Hulle verstaan nie hoekom word daar soveel keer by hulle ingebreek nie. Hulle verstaan nie hoekom word hulle so maklik siek nie. Hulle verstaan nie hoekom werk hulle verhoudinge nie uit nie. Hulle verstaan nie hoekom hulle nagmerries kry en hoe hulle angsaanvalle en depressie ensovoorts. Hoor jy wat ek vanmôre vir jou sê, kerk? Die eerste vlak vanmôre van covering is vanoggend dat ons lees in 1 Korintiërs 15 vers 28, waar die Here Jesus self, Yeshua,
onder die bedekking van die Here self, van die Vader. Ek lees dit vir jou. 1 Korintiërs 15, vers 28. Nou as Yeshua vanmôre die Vader se covering nodig het, sy bedekking, hoeveel te meer nie jy nie. As ek alles volbring het, sê hy, dis die Vader wat hier praat. Ekskuus, waar is ons nou? Ek is in Romeine. Dit sal nie werk nie. 1 Korintiërs 15, vers 28. En wanneer alles aan hom onderwerp is, dis aan die Vader, dan sal ook die Seun self hom onderwerp aan die Een, wat alles aan hom, die Seun, onderwerp het, sodat God alles in almal kan wees. Weet jy dit? Aan die einde van alles, wanneer die orde van God volkom herstel is, sê die hierdie woord, dat Yeshua sal homself onderwerp aan die Vader. En daardeur alles, dit sluit my in en jou, aan hom onderwerp. Die volgende vlak wat ek nou wil verwys, is my en jou onderwerping aan God self. Net soos wat Yeshua dit doen, is ek en jy vanoggend veronderstel, elke een, of jy nou man of vrou is, om vanoggend onder die covering van die Here te wees. Jakobus 4 vers 7. Onderwerp jou dan aan God. Onderwerp, dis die woord wat ek vir jou gelees het hier, die woord hypotasso. Kom onder die bedekking, en dan skik jouself op 'n ordelike wyse, sodat jy onder hierdie covering kan wees. Onderwerp jou aan God. Luister mooi. En weerstaan die duiwel, en dan staan hier 'n fenominale ding. Hy sal van jou af wegvlug. Hy sal van jou af wegvlug. Ek meen, glo jy dat daar 'n duiwel is? En glo jy dat hy vanmôre die inisiatief en die motief het om van jou te vat wat wederregtelik nie syne is nie, maar wat regtens joune is, jou erfdeel. Glo jy dit vanmôre? Wel, as jy dit nie glo nie, dan is jy blootgestel in elk geval. Want hier staan, as ek my onderwerp, as ek onder die covering van die Here is, ek persoonlik, jy persoonlik, as ek die duiwel weerstaan, sal hy vlug, nie omdat hy skrik hoe jy lyk nie, of vir wat jy ook al is nie, maar vanweë die covering wat oor jou is. Dis wat hom sal laat vlug. Kom ons lees verder. Romeine 10 vers 3, praat nog steeds van die persoonlike covering. Romeine 10 vers 3 sê, want omdat hulle die geregtigheid van God nie ken nie, en hulle eie geregtigheid probeer oprig, het hulle aan die geregtigheid van God nie onderwerp nie. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all the other things will fall into place. Ek het gesê daar die linnet in die tabernakel verwys na wat? Geregtigheid. Hy sê onderwerp jou aan die geregtigheid. Wat is die geregtigheid? Submit yourself into the right standing with God so that you can become the righteousness of God. Submit yourself, position yourself. Kom op 'n plek waar jy nie in vyandskap met die Here is nie, maar waar jy in vriendskap en 'n verbondsverhouding met die Here staan. Die volgende vlak wat ons van praat van hierdie bedekking is wanneer dit gaan oor die vrou teenoor die man. Die vrou het 'n spesifieke funksie in die huwelik. En sy het 'n spesifieke rol in die huwelik. En sy het 'n spesifieke plek in die huwelik. Die woord van die Here sê in Efesiërs 5 vers 22 die volgende: Vroue, wees aan jou eie man onderdanig, soos aan die Here. Dis die woord hypotasso. Wees aan jou eie man onderdanig, soos aan die Here. Dis 'n verskriklike realistiese woord hierdie, in die sin, dat hier staan,
In die mate waarin 'n vrou onderdanig is aan die covering van haar man, in daardie mate is sy onderdanig aan haar covering onder die Here. Kom ons draai dit om. As jy vanmôre vrou onder die covering van die Here wil wees, bedek, beskerm, veilig, voorsien, verseker, sekuriteit, moet die mate waarin jy onderdanig is aan die Here gedemonstreer wees aan die mate waarin jy onderdanig is aan jou man met wie jy getroud is. Nie enige ander man nie, aan jou eie huweliksman. Dis wat die woord sê. En baie vroue is blootgestel vanoggend op baie terreine van hulle lewe, omdat hulle nie onder die covering van hulle mans is nie. Hulle is nie op 'n plek waar die man, koning, profeet en priester van die huis is nie. En daarom kan hulle self nie op alle plekke onderwerp aan die koning, priester en profeet van die huis nie. Hoe kan 'n vrou vanoggend haar onderwerp aan koning, profeet en priester van die huis, as daar nie 'n koning, profeet en priester van die huis is nie, al het hy 'n plek aan die tafel waar hy eet? Wat gebeur dan? Dan beteken dit daar's 'n dimensie van die covering vir hierdie spesifieke vrou, wat sy op 'n ander manier met haar lewe moet fasiliteer, sodat die vyand nie by haar uitkom. En daarom gebeur dit dat vroue soms plekke en posisies inneem in die huis, en in die kerk, en in die samelewing, omdat hulle soek na hierdie covering. Maar dit is 'n baie gevaarlike plek. Want dis waar die hele ding inkom van die Jezebel gees. Dis 'n versoeking om toe te tree tot die vlak van 'n Jezebel, om beheer uit te oefen. En die vrou wat die Jezebel gees is eintlik iemand wat covering nodig gehad het, maar dit nie gekry het nie. Soos Jezebel dit nie gehad het van Agab nie. Agab het nie gelei nie. Agab het nie geheers nie. Agab was nie onder die covering van God nie. Jezebel het dit presies geweet, want sy was met hom getroud. Daarom het sy 'n ander covering gaan soek by ander geeste en ander gode. En dit sy die gees van Jezebel in haarself ontwikkel. Om te manipuleer en te domineer en te beheer. En in dieselfde tyd is sy haarself blootgestel. Ek lees vir jou 1 Petrus 3. Ek is nog steeds by die vrou se covering. 1 Petrus 3. Vers 1. Net so moet julle vroue aan julle eie mans onderdanig wees. Dis 'n pragtige belofte. As sommige aan die woord ongehoorsaam is, dis nou die manne, hulle ook deur die wandel van sulke vroue sonder woorde gewen kan word. Maar kyk gou wat staan in vers 6. So Sara gehoorsaam was aan Abraham en hom Heer genoem het, wie se kinders julle geword het, as julle goed doen en geen enkele verskrikking vrees nie. Wanneer hoef 'n vrou geen verskrikking te vrees nie? Wanneer sy in die posisie is teenoor haar man, as wat Sara teenoor Abraham was. Die volgende vlak is die van kinders. En hoeveel van ons kinders verstaan wat ek nou vir jou gaan sê? Het jy geweet dat kinders is onder, as jy dink aan daardie laag van die tabernakel, die verskillende deklaag. As daar 'n huisgesin is wat gesond is, waar die pa die covering het van Yeshua, en die covering van die vader, en die mamma het die covering van die papa, en die kinders het die covering van almal, dink net hoe beskerming is daai kind. Verstaan jy, dis hoekom hy kom en hy sê in Efesiërs 6 die volgende. Ek lees vir jou. Efesiërs 6 vers 1 tot 3. Kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here, want dit is reg. Eer jou vader en jou moeder, is die eerste gebod met 'n belofte, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op die aarde. Dis die sekuriteit van die covering van 'n kind wat homself of haarself onderwerp aan die gesag van hulle ouer. En ek vir jou nog lees. Matteus 15 vers 4.
Dis die teenoorgestelde van wat ons nou net gelees het. My hande is nou al warm geblaai, so jy hoef my nie meer jammer te kry nie. Matteus 15 vers 4. Want God het bevel gegee en gesê, eer jou vader en jou moeder, en hy wat sy vader of sy moeder vloek, moet sekerlik sterwe. Praat van blootstelling, nee. Praat van blootstelling. 1 Petrus 5 vers 5 is nog steeds vir die kind. 1 Petrus 5 vers 5. Kinders, as jy nou kinders in die huis het, sal dit vir jou 'n goeie ding wees om jou kinders van baie pyn en lyding en smart in hulle lewe te spaar as jy dit vir hulle verduidelik. Gehoorsaamheid gaan nie net om te doen wat pappa sê nie. Hoekom is dit belangrik om te doen wat pappa sê? Hoekom is dit belangrik om te doen wat mamma sê? Meer as dit, hoekom is dit belangrik om die posisie van 'n pappa en die posisie van 'n mamma te eer? En dit is my baie belangrik, ek wil dit net weer sê. Baie ouers tree op 'n manier wat nie die respek van hulle kinders werd is nie. Dit verander niks in die covering nie. Het jy gehoor? Dit maak nie saak hoe hierdie ouer sy posisie van gesag misbruik nie. Die beginsel staan vas. Eer jou vader en jou moeder. Dit beteken nie jy keer goed wat hy doen nie. Dit beteken jy respekteer die posisie wat die Here hom gegee het oor jou. 1 Petrus 5 vers 5. Net so moet julle jongeres aan die oueres onderdanig wees en wees almal met ootmoed beklee. Hier kom die kleedweer in. Hier kom die mantel, die bedekking. In onderdanigheid aan mekaar, want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Dit is my so kosbaar dat toe Yeshua op aarde was, gebore 'n seentjie, 'n jong seentjie. Hy is 'n paar jaar oud, net so voor sy bar mitzwa. Het hy op 'n stadium saam met sy ouers Jerusalem toe gegaan en julle ken die storie dat hulle hom gekry waar hy geleer het in die tempel en toe hulle teruggepad huis toe kom hulle agter maar hy is nie saam met die karavaan nie. En toe moes sy ouers terugkeer om hom te gaan soek nie. En in Lukas 2 vers 51 staan die volgende. Vers 51. Lukas 2 vers 51. En hy het saam met hulle gegaan en dan in Nasaret gekom. Dis nou nadat sy ouers hom gekry het. En hy was hulle onderdanig. Yeshua was Josef en Maria onderdanig. Hy het die beginsel van covering, van bedekking verstaan. Wat 'n kind behoort te hê wanneer hy by sy ouers kom. En sy moeder het al die dinge in haar hart bewaar. Die volgende vlak van covering, geliefdes, is die gemeente van die Here. As almal hierdie woord vanmôre glo het, sou hier nie plek gewees het in die kerk volgende. Hier sou nie plek gewees het. Ek lees vanoggend vir jou Efesiërs 5 vers 24. Soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vrou dit alles in hulle eie mans wees. Soos wat die gemeente aan Christus onderdanig is. Hoe kan die gemeente, nie die individu nie? Ekskuus tog? 5 minute. 5 minute. Ekskuus. Hoe kan die gemeente vanmôre aan Christus onderdanig wees en die covering beleef, wanneer die gemeente is? Wanneer is die gemeente? Wanneer ons interaksie het met mekaar, wanneer ons mekaar bedien, vir mekaar bid, mekaar lief hê, verantwoordelikheid vat vir mekaar, samekoms, gemeenskap. Dis waar die covering inkom. En die laaste een wat, die tweede laaste een wat vanmôre hier opkom, is die hele ding van die owerhede. Ek wil dit gou vir jou lees, ek wou dit nou in die Amplified gelees het, maar jy kan dit daar gaan lees, en dit is net so goed in die Afrikaans.
Laat elke mens, dit gaan oor die gesag van die owerheid, wat 'n covering oor jou bring. Dink aan die voordeel wat daar kan wees vir 'n gewone burger van die land, wanneer die regering op God se manier regeer. Is jy by my? Laat elke mens hom onderwerp aan die magte wat oor hom aangestel is, want daar is geen mag behalwe van God nie, en die wat daar is deur God ingestel, sodat hy wat hom teen die mag versit, die instelling van God weerstaan, en die wat dit weerstaan sal die oordeel ontvang. Want die owerhede is geen voorwerp van vrees by die goeie dade, vir die wat goeie dade doen nie, maar die wat die slegte dade doen. Maar wil jy nie die mag vrees nie? Doen dan wat goed is, en jy sal lof van hom ontvang. Want hy is 'n dienaar van God, jou ten goede. Maar as jy kwaad doen, vrees dan, want hy dra die swaard nie verniet nie, want hy is 'n dienaar van God en 'n wreker om die een wat kwaad doen te straf. Daarom is dit noodsaaklik om jou te onderwerp, nie net ter wille van die straf nie, maar ter wille van jou gewete. Van jou gewete. Die laaste een wat ek wil noem in hierdie verband is werknemers. As jy 'n werkgewer is, luister hierna. As jy vanmôre 'n werknemer is, luister ook asseblief hierna. 1 Petrus 2 vers 13. Wees onderdanig aan elke menslike verordening ter wille van die Here, of dit die koning is as opperheer of die gouverneur of sy gesante, om die kwaaddoeners te straf, maar die wat goed doen te prys. Vers 18. Diensknegte, wees julle Here onderdanig met alle vrees, nie alleen met die wat goed en vriendelik is nie, maar ook aan die wat verkeerd is. Jy mag kwaad word, omdat hy onregverdig behandel. Dis okay. In vergelyking met wanneer jy onder die covering uitbeweeg, en jy hom oordeel, hom sleg sê, en teen hom rebelleer, daar's 'n verskil. Amen. Ek dink ons moet hom hier afsit, want ek wil nou oorgaan na 'n plek toe waar ek jou wil begelei om onder hierdie vloek uit te kom van 'n rebelsheid teenoor gesag. Ek wil jou vanmôre begelei na 'n plek toe waar jy jouself kan posisioneer vanmôre onder die covering en die bedekking van die Here. Ek het hierdie nog nooit in my lewe verstaan regtig, totdat ek te doen gekry het in my eie lewe met die gees van rebellie, omdat ek persoonlik in my lewe as 'n jong seun geweldige stryd in my eie ouerhuis gehad het oor die manier waarop my pa ons gedissiplineer het. En die effek wat dit in my lewe gelos het. Hoe daar bindinge en vestings in my lewe gekom het as gevolg daarvan. En ek het begin soek, hoekom word ek kwaad en hoekom kry ek nie oorwinning oor die woede in my lewe? Ek het dit bely en bely en bely. Here, vat dit vir my af weg, en dan gebeur dit nie. Tot op 'n plek waar die Here my gevat het, as 'n student van die woord, na hierdie plek om vir my te sê, maar toe jy teen jou pa gerebelleer het, hoe verkeerd hy ook al was, het jy onder my covering uitbeweeg. Jy het onder my beskerming, jy het onder my voorsiening. As ek tyd gehad het om vanmôre vir jou te sê, wat alles in my lewe my fisies getref het, ek was geskiet, onder andere. En ek kan aangaan en aangaan. Omdat ek onder die covering van die Here deur sy genade het my beskerm. En ek het begin besef, daar's iets in my lewe fout, want, kan ek vir jou vertel, is dit vir jou nuus môre as ek vir jou oggend sê, daar was 'n plek gewees waar ons totaal aan bankrot was, ek en Gerda, met ons 3 dogters. Ons het niks oorgehad, ons het alles in die lewe verloor. Ek begin vra, hoekom Here? Die Here het vir my gewys, ek is onder sy covering uit, ek is onder sy bedekking uit. Hoekom, waar het begin? Ek was nie onder sy bedekking nie. En ek was nie onder my ouers se bedekking nie. En dis hoekom ek besluit het, Here, ek wil onder hierdie covering inkom. Ek wil onder hierdie bedekking inkom. Ek wil by daai plek wees waar U my kan seën, beskerm en bewaar. Ek wil by hierdie plek wees waar U my kan voorsien. Ek wil hierdie plek wees waar die vyand se pile nie by my kan uitkom. In die hut van die Here. I will protect you in the sacred place of my presence against your adversaries, sê Dawid.
I will protect you in the sacred place of my presence against the adversaries of your enemies. En onthou jy wat sê 1 Korintiërs 3, ek moet hierdie afhandel, want hier's mense wat dit nodig het vanmôre. Jy weet wat 1 Korintiërs 13:7 sê, wat sê hy, wat bedek alles? Die liefde. Die liefde bedek alles. Daar's 'n dimensie van covering as jy in liefde lewe, wat jou beskerm teen die aanvalle van die bose, wat jou beskerm teen die planne en die aanslae van die vyand. Die liefde bedek alles. En ek gaan vanmôre net bedien wat dit nodig het, hierdie gebed. Wil jy saam met my staan? As jy wil, kan jy die gebed agter my aan sê daar in jou gemaskerde status vanmôre. En ek wil hê jy moet vanoggend die waarheid en die werklikheid van hierdie woord jou uitmaak. Ek wil hê jy moet vanoggend toelaat dat die Heilige Gees jou kom vrymaak. Vrymaak om onder die bedekking, hierdie covering van die Here te kom staan. Ek bedien hierdie week iemand wat met hierdie probleem sukkel. En ek wil regtig vir jou sê, die ente kom nie by mekaar uit nie, die punte kom nie by mekaar uit in hierdie persoon se lewe. En die Heilige Gees kom, en hy bring hierdie saak wat ons môre hanteer, weer na die oppervlakte toe. En hierdie persoon sit, en hierdie persoon begin snik soos 'n kind, toe hy agterkom hoe die drade konnek in sy lewe, vanweë die feit dat hy vanoggend in rebellie teenoor God staan. Omdat hy die Here kwaadlik neem, vir die seer en die pyn, en die trauma in sy lewe. Omdat hy van 'n kind af rebels was teenoor 'n vader wat sy perke oorskry het in die manier waarop hy hom gedissiplineer het. En hoe die Heilige Gees net dit vir hom oopmaak en oopmaak en oopmaak. En hoe die vry deurkom soos wanneer die openbaring van God se Gees by 'n mens uitkom. Toe die beginsels van die Here se covering begin verstaan. En hy besef het maar, die feit dat hy kwaad is vir die Here, maak nie net dat hy sukkel in sy verhouding met die Here nie. Dit stel hom bloot soos 'n teiken waarop die duiwel met 'n teleskoop mik en elke keer raak skiet. En jy kan kyk vanmôre na hierdie woord, na hierdie insig gekry het van hierdie woord. Kyk rondom jou, hoeveel mense beklei, stry, in armoede, in vernedering, in mislukking, in hulpeloos, omdat hulle nie onder die bedekking en die covering van die Here is, hierdie laag van bedekking wat die Here vanmôre van praat. Wie wat so veilig in hierdie saak? Wie was so veilig in hierdie saak? As al my laag van covering in plek is, en ek sou op een of ander manier, wanneer ek aan 'n gesonde gesin behoort, en in 'n gesonde gemeente behoort, as ek op een of ander manier sou fouteer in my swakheid, dan is al die ander laag nog daar. Verstaan net dit. In my eie lewe was dit so. Het jy geweet dat hierdie gemeente se covering het my gevrywaar van baie seer en pyn in my lewe, terwyl ek op ander vlakke onder die covering van die Here uitbeweeg. Sal jy saam met my vanmôre hierdie gebed bid as jy wil? Vader, ek staan vanmôre voor U in erkenning. Ek staan in erkenning dat ek gereageer het in my lewe vanuit die onreg wat na my toe geprojekteer was.
as mens, as kind. Vanuit 'n gesagsfiguur, of dit nou my pa's, of dit my ma's, of dit 'n onderwyser was, of dit 'n werkgewer was, of dit die regering was. Here, ek moet vanmôre bely selfs die feit dat ek gedink het, U skuldig. In die sin dat U my nie beskerm nie. In die sin dat U my nie bedek nie. En ek kan bely vanmôre, Here, dat ek in my hierdie gees van rebellie teen enige vorm van gesag uitoefen. Ek het hierdie eed in myself geneem dat ek sal my nooit laat voorskryf deur ander mense en allerminst mense in gesagsposisies om oor my baas te speel. Ek bely dit vanmôre as 'n sonde. Ek bely dit vanmôre, Here, as 'n manier waar ek my eie doodsvonnis geteken het, deur dit uitbeweeg het onder die beskerming van die Allerhoogste, die beskutting van die Allerheiligste. Ek kom verloon vanmôre die leuen, Here, dat mense, persone en selfs U in 'n gesagsposisie net daarop uit is om my te manipuleer en my te beheer en my te ontneem van my vrye wil. Ek kom verloon vanmôre hierdie leuen in die naam van Yeshua dat ek niemand se beskerming in my lewe nodig het nie, dat ek myself sal beskerm. Want daardeur het ek juis myself ontbloot. Here, vergewe my vanmôre dat ek onder U bedekking van U mantel uitgegaan het. Here, ek wil vanmôre soos 'n rit, sonder dat ek dit verdien, wil ek onder 'n Boas se mantel inkruip, al is dit by die voete, sodat ek vanoggend die beskerming en die voorsiening en die veiligheid en die sekuriteit kan verkry, en dat ek nie langer as 'n bedelaar rondloop en koringare optel wat agtergebly het nadat die oes af is. Here, ek wil vanmôre saam met U wil ek oes wat ek is 'n erfgenaam van die Here. Ek kom verloon vanmôre die leuen dat dit verkeerd is vir my om my te onderwerp aan my Vader, om my te onderwerp aan U woord, om my te onderwerp aan U gesag en autoriteit, om my te onderwerp aan Yeshua, die hoof van die gemeente. Ek verloon vanmôre die leuen, Here, dat ek geglo het, dit is verkeerd om my te onderwerp aan my man. As 'n kind my te onderwerp aan my ouers. As 'n lidmaat my te onderwerp aan die gesag in die gemeente. As 'n werknemer vanmôre my te onderwerp aan my werkgewer. My te onderwerp aan die regering van die land, aan die orde van U koninkryk. Vergewe my vanmôre, ek bely dit vanoggend, Here, as 'n sonde. En nou dank ek U dat ek elke pa, elke ma, elke gesagsfiguur nou kan vryspreek in die naam van Yeshua, wat verandadig was daaraan, om my verkeerde skewe beeld te gee, Here, van wat dit beteken onder die skuilplek van die Allerhoogste te wees, en te vernag in die skaduwee van die Almagtige. Vader, in die naam van Yeshua, ek verbreek vanmôre hierdie vloek oor my lewe van blootstelling, en ek beweeg vanmôre onder die bloed van die Lam. Ek dank U vir U beskerming. Ek dank U vir U bewaring. Ek dank U vir my veiligheid. Ek dank U vir my voorsiening. Ek dank U vanmôre, Here, dat ek U sin kan wees. Want U het gesê, nou is ek U sin. Jy is myne. Ek dank U vir hierdie verbond, waarin ek vanmôre veilig en vas kan wees. In Yeshua se naam. En nou, Here, neem ek my erfenis in besit. Nou, Here, vat ek wat U vir my wil gee. Nou, Here, wil ek speel, ek wil hardloop, ek wil juig, ek wil spring, ek wil lief hê, ek wil dien onder die beskerming
van die bedekking van die Allerhoogste. Ek dank U vir hierdie stuk vryheid waarmee U my vanmôre vry maak. En ek sal hierdie vryheid koester solank as wat ek kan. Deur die Gees wat my bekom vir dit vanmôre. Amen. Amen. Baie dankie vir U wat ek vanmôre dalk nodig gehad het. Dit is my voorreg om vanmôre dit vir jou te kom doen. Mag die Here jou seën en mag die Here jou dra. Onder sy vlerke, soos hy haar kuikentjies beskerm. Ons kan ongelukkig nie vanmôre vir jou koffie en tee aanbied nie. En jy weet hoekom. Maar mag jy iewers langs die pad iemand kry wat vir jou warm koppie koffie of warm koppie tee. En as jy nou al aan beter weet 'n lekker koppie Horlicks aanbied. Mag die Here jou baie ryklik seën. Ek waardeer dit jy vanmôre hier by my was. Dankie dat ek vanmôre dit nie verniet voorberei het nie. En ons sien mekaar as die Here wil volgende Sondag. Amen. Amen. Jy sien self hoe min mense hier is, so as jy nie onder die regte alfabet is nie, kom kyk maar in man. Kruip onder die bank weg, maar kom. Sal lekker wees. Amen.